Ek staan hier op die hoek van Frans Poorter en George Storrerweg in Groenkloof. Net hier so regs van my is my kantoorblok waar ek elke dag kom werk en Groenkloof is so 'n bietjie deel van my. Maar Groenkloof is 'n storie van hoop wat ek graag vandag wil deel. Die storie van hoop begin 17 jaar gelede toe ek my eerste burgerregte saak in die konstitusionele hof aangepak het. Destyds in die naam van die VF. Nou die junior advokaat wat ons daar gebruik het, het hier in Groenkloof gebly, net so entjie boontoe. Een oggend het hy en sy vrou wakker geword. Hulle is oorval deur rowers en hulle is beroof. Die betrokke advokaat, 'n vriend van my, het net daar besluit hulle het genoeg gehad. Hulle het geëmigreer. Hulle woon vandag in Nieu-Seeland. Groenkloof se gemeenskap wat hier agter gebly het, het gesê ons gaan nie wegvlug nie. Ons gaan Groenkloof beter maak. En hier het inisiatiewe in Groenkloof ontstaan waarop ons vandag baie trots is. Daar is die Groenkloof Veiligheidsinisiatief of die GSI wat die hele omgewing omheind het, wat toegangsbeheer ingestel het. Daar is die Groenkloof Inwonersvereniging wat wonderlike werk doen om die gemeenskap te verteenwoordig. En daar's AfriForum wat na vore tree en sê ons gaan self dinge reg maak. Nou, ek het 'n week of wat terug hier gery na my kantoor toe. Ek het deur hierdie slaggat gery en ek's geïrriteerd met die slaggat en ek het gedink, gaan ek 'n video maak en gaan ek beklei oor die slaggate wat die stadsraad nie regmaak nie? Ek het net daar besluit. Ons gaan nie net kla nie. Ons gaan dinge regmaak. En kort daarna het ek geleer dat AfriForum 'n projek aan die gang gesit het waarmee jy vir R500 'n slaggat kan aanneem. En as jy daai slaggat aangeneem het, R500 betaal het, dan stuur AfriForum sy span werkers binne 'n dag uit nadat jy hulle gekontak het en hulle kom herstel hierdie slaggat baie vinnig. Daai slagspreekie waarmee burgerregte organisasies loop van "ons sal self", slagspreuk wat vir ons ook belangrik is in die politiek. Ek het in hierdie verkiesing ingekom en deelgeneem namens die VF+ om te help die kloof wat daar tussen die burgerlike samelewing aan die een kant en die staat aan die ander kant te help oorbrug. Ons doen dit met gemeenskappe, ons doen dit met gemeenskappe wat hard werk, wat hulle kant bring, seker maak ons doen dit self. Ons vat hande en ons maak hierdie stad bietjie vir bietjie beter. Ondersteun ons, help ons, ondersteun ook vir AfriForum, ondersteun die inwonersverenigings, ondersteun die veiligheidsinisiatiewe. So maak ons die stad reg, nie net met jou stem nie, maar ook deur daadwerklike aksie.